Vandaag het ons ingeraak. Ons het lang gedroom oor hierdie dag en die dag het so vinnig gekom en gaan. Ek kan nie wag vir die rest van ons lewe saam. Mens wat jy is, nederig, hardkoppig en hart van goud, is net 'n paar woorde wat jy beskryf. Ek is seker almal hier sou kan getuig vandag dat jy werklik die beste en mees opregte persoon vandag hier is. Ek weet sommer ons toekoms gaan net goeie goed inhou en mag ons altyd terugdink aan 13 April 2024 en onthou hoe gelukkig ons is. My liefie, dankie vir alles. Dankie dat jy uitkom met my moeds en my altyd moed en praat as dinge rof gaan. Dankie vir alles wat jy vir ons opoffer het. Dankie dat jy elke dag bou in ons toekoms en dankie dat jy my steunpilaar is en altyd daar is vir my. Laaste maar nie die minste nie, dankie dat jy my goed gesê het. Uiteindelijk, hier is ongenodig. Maar nog trouw. Pak enige tyd die dag en gaan met jou. Waarom is jou klaarsleutels op jou huisleutels moet soek? Op jou selfoon wat spoorloos verdwyn het. Ek sal maar vir ons die kompas in die lewe wees, want ek dink as jy nie wil was, ons sal lankal verlore gewees het. Ek beloof jou net 10 sekondes van geduld, want ongelukkig is dit 9 sekondes meer as wat ek gesit. Ek beloof om jou vir ewig lief te hê, en om jou te vertrouw met my kredietkaart gewin. Jy is alles waarvoor ek kon droom in 'n vrou. Dankie dat jy die warmte is vir my koue voete. Dankie dat jy my beskerm en afhoek kan draai, al is dit onderstel in my lewe. Dankie dat jy my pens aanhou laat groei van al die lekker kos. Ek sien uit om ons gesin te bou onder die sorg en die lyding. Ons lieflike Here. Wat ook al ons siele van gemaak is, is myne en jou net dieselfde. Ek is lief vir jou, vrou.
Vader, dankie dat ons na u toe kan kom vandag en dat ons ons hande kan uitstrek, dat ons hande kan lê op hierdie egpaar rood. En Here, dat u hierdie huwelik sal seën. Maar hierdie dag, Here, as u hulle hand vat en saam met hulle loop, dan sal hierdie huwelik geseën wees. En soos ek my hande op hulle lê, vra ek Here dat u teenwoordig sal raak in Nicolaas en Simoné se lewe. Here, dat u daai finale tou sal wees wat hulle sal saam hef, 'n driedubbele tou wat nie sal breek nie. En dis wat ons bid. En vandag seën ons hulle. Ons vra die hemel om neer te daal en vir hulle te gee dit wat hulle nie in hulle self het nie. Ons vra dit in Jesus se naam. En almal sê amen. Amen. Dames en here, kan ek nie julle voorstel meneer en mevrou Rood?